Dis 'n splinternuwe week. Kom ons kyk gou na die belangrikste nuusgebeure van die dag saam met Pretoria FM. In die bulletin die Suid-Afrikaanse regering reageer op Israel gebeure en minister van elektrisiteit sê al is die fases van beurtkrag laar, sukkel Eskom steeds finansiëel. Die Suid-Afrikaanse regering sê hy is diep bekommerd oor die afgelope naweek se eskalasie in die Israelies-Palestynse konflik. In 'n verklaring wat deur die Departement van Internasionale Betrekkinge en Samewerking, Durco, uitgereik is, is die optrede deur die Palestynë die gevolg van die sogenaamde voortgesette onwettige besetting van Palestynse grond. Pretoria het ook die voortgesette nedersettingsuitbreiding, ontheiliging van die Al-Aqsa Moskee en die Christelike heilige plekke en die voortdurende onderdrukking van die Palestynse as redes aangevoer vir die Palestynse optrede. Durco sê Suid-Afrika, wat saam met die internasionale gemeenskap werk, poog om 'n blywende vredesoplossing te verseker vir 'n twee-staat-oplossing binne die 1967 internasionaal erkende grense wat in 1967 voorgestel is met Oos-Jerusalem as sy hoofstad. Die minister van elektrisiteit, Kogenso Ramakgopa, sê die felheid van beurtkrag het wel die afgelope paar weke afgeneem, maar dat Eskom se finansiële toestand by die dag verder agteruit gaan. Ramakgopa het tydens 'n media-konferensie meer inligting verskaf oor die land se energiekrisis. Volgens die minister kon nie almal voordeel trek uit Eskom se verbeterde kragopwekkingsvermoë nie, weens die skade wat onwettige kragverbindings aan infrastruktuur aanrig. Hy sê dit het deels daartoe bygedra dat munisipaliteite se agterstallige skuld in die huidige boekjaar tot op datum met 4 miljard rand toegeneem het en dat dit nou 64 miljard rand beloop. Fotos is vroeër vandag wyd op sosiale media versprei van plakkers wat op die Universiteit van Pretoria se kampus geplak is. Die plakkers sê onder meer Blacks only en no whites allowed. Dit kom na weke van 'n gespanne atmosfeer op die UP kampus weens 8 lede van die EFF jeugorganisasie wat verkies is tot die studenteraad en dus al 8 poste beklee het. Die verkiesing is intussen ongeldig verklaar. Afriforum Jeug het gesê hy sal aanhou om druk te plaas op die universiteit se bestuur om die EFF Student Command van die UP as studentevereniging te deregistreer. Volgens 'n woordvoerder van Afriforum Jeug, Renay van der Vyver, lyk dit asof die universiteit se bestuur onbetrokke wil bly. Die universiteitsbestuur kan nie hulleself van hierdie insident distansieer nie. Van hulle studente is hierdeur benadeel en van hulle studente was by hierdie rassistiese voorval betrokke. Tiks doen niks en dit dwing ons om die vraag te vra: is dit die Universiteit van Pretoria se standpunt dat slegs swart studente welkom is op kampus? Of gaan hulle uiteindelik teen die skuldige partye optree en die EFF Student Command deregistreer? President Cyril Ramaphosa sê die land se nuwe grensbestuursowerheid is 'n hupstoot vir die land se veiligheid en ontwikkeling. Hy het in sy weeklikse nuusbrief geskryf dat dit belangrik is om seker te maak dat die grense beveilig word omdat Suid-Afrikaners in vrede wil leef binne hul eie landsgrense. Die amptelike bekendstelling van die grensbestuursowerheid het verlede week plaasgevind. Volgens Ramaphosa is dit egter nie 'n maklike taak om die grense te beveilig nie, omdat dit oor 4800 km strek en die grense deel met 6 lande. Hy sê verder dat die toename in handel en migrasie dit nog moeiliker maak vir die regering om die grense te beveilig. Hy sê egter hy is vol vertroue dat die bestuursowerheid 'n groot rol sal speel om te voorkom dat goedere onwettig die land binnekom en sal ook mensehandel en onwettige immigrasie die hoof bied. En dis die nuus vir die dag. Dankie dat jy saam gekyk het. Ook baie dankie aan Marie Oosthuizen en Bronwyn Kuyter wat die nuus vir ons versorg het. Nog 'n fantastiese aand hê. Groete dan tot môre. Hoop, glo en leef in Afrikaans.